Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Ek glo en vertrou dit gaan sommer baie goed met elkeen en dat julle ook 'n goeie naweek gehad het, of julle nou gewerk het of nie. En ek is seker julle is ook reg vir hierdie week wat voor lê, of wat sê ek. Maar voor ons hierdie dag en week amptelik ingaan, kom ons begin dit op die regte manier met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader, dat U oor ons gewaak het hierdie naweek. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons kon doen hierdie naweek. Dankie Vader vir beskerming en dankie dat U ons deurgedra het. En dan sê ek vir U baie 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 dankie Here, dat U ons gespaar het om hierdie nuwe dag en hierdie nuwe week te betree. Vader, ek bring my boetie en sissa voor U vanoggend, vir hulle wat by die werk is, Here. Ek bid in Jesus naam om vir hulle asseblief te beskerm daar by die werk. Liewe Here, vul hulle met wysheid, vul hulle met krag, sodat hulle hulle beste sal doen, hulle beste sal gee, en ek bid vir goeie moed en vir positiwiteit in Jesus Christus naam, sodat hulle sal sukses behaal, Here, en kan getuig van die goedheid en guns van Jesus op hulle lewe. Vader, ek bid vir my boetie en sissa by die huis. Liewe Here, dit wat hulle hande vind om te doen, klein of groot, in die huis of buite die huis, bid ek Here dat dit geseënd sal wees. Mag hulle voorspoed ervaar by dit wat hulle doen. Ek bid dat dit voorspoedig sal wees en dat hulle vreugde sal baat by dit wat hulle doen. Vader, my gebed is ook vir elkeen wat kan gaan slaap, liewe Here. Ek bid in Jesus naam dat hulle sal kan goeie rus inkry na laasnag se werk. Ek bid dat hulle verfris sal word en versterk sal wees vir die volgende skof wat voorlê. Mag hulle kalmte en rustigheid beleef in Jesus Christus naam. Vader, soos elke week dra ek my boetie en sissa nie op wat verjaar hierdie week. Ek bid, liewe Here, en sê baie dankie dat U hulle deur nog 'n jaar gedra het. Dankie Here vir U goedheid in hulle lewe, U genade. En liewe Here, baie dankie dat hulle hierdie dag kan vier. Ek bid Here dat hulle 'n spesiale dag sal hê. Mag hulle dag ekstra spesiaal wees en ek bid vir die nuwe jaar wat voorlê dat dit 'n jaar vol voorspoed sal wees, 'n jaar van seëninge, 'n jaar waar deurbrake plaasvind, waar drome waarkom en deure oopgemaak word in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir huwelike wat hulle huweliksherdenkings vier. Ek bid in die kosbare naam, liewe Here, dat hulle sal kan getuig op hierdie spesiale dag van die liefde van Jesus, van hoe hulle deur elke storm, goeie en slegte tye gedra was en mekaar kon ondersteun. Mag hulle op hierdie dag net weer eens besef hoekom hulle getroud is, hoekom hulle vir mekaar lief is. En mag die jaar wat voorlê, liewe Here, die liefde tussen mekaar, die omgee, die respek en die eenheid net van krag tot krag gaan en bly groei en groei in Jesus Christus naam. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek vra dat U elkeen sal veilig hou daar waar hulle self bevind, asseblief Here. Dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Koning Jesus, ons Verlosser. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.